And finally we've arrived at the last evening, and what a pleasant week it was here at Elveston Manor Hotel and Spa. So Natasha Joubert is our last contestant cooking for the final evening. She is busy preparing in the kitchen, her table is set and getting ready for tonight, while I'm having a nice and relaxing drink here at the bar. So we are looking forward to the last evening, but we are also sad to think that this has come to an end. But we are excited to see who has the fellow contestants choose as the winner. So if you want to make sure you are part of this competition next time, either in the way of a sponsorship or even entering yourself, make sure to make a comment below or to contact the Middelburg Information Center. Cheers. Okay, vir voorgereg berei ek crispy potato rolls voor. Wat jy dis 'n slice broodjie wat jy dan die potato binne sit, dan draai jy hom en jy bak dit in olie, maar jy sal nooit weer daai deeg gee is eintlik brood nie. Baie lekker, en dan trek jy met 'n sweet chili sousie en dit is dan 'n lekker ligte voorgereg wat ons gaan bedien. Hoofgereg gaan ek basmati rys maak met butter chicken en 'n kashumbar salad, as ek dit die woord reg sê. Dit is 'n komkommer, tamatie en eie slaaitjie daarbey. En daar's 'n baie special mix spice in daai butter chicken, so nie enigiets se butter chicken sal so proe nie. Dis baie lekker. Vir nagereg gaan ek choc Malva whipped coffee bedien. Die koffie, almal dink is 'n koffie wat hulle kry, maar dit is nie 'n koffie nie. Dit is soos 'n lava, dit word van Oreo koekies gemaak. So dit is 'n lava pudding, maar wat in 'n koppietjie bedien word wat dan soos 'n koffie lyk, maar dit is chocolate. Is alles chocolate. So hulle gaan ge-chocolate wees vanaand. En ek dink na die chocolate, ek het amarula saamgebring, so na die chocolate gaan ek vir hulle 'n klein porsie amarula gee om net bietjie van al daai donker chocolate ontslae te raak. Dis ook soet. Maar is wyn ook, so hulle kan kies. Chantal, welkom by my. Welkom. Dan vir my mooi trek dan die klaar. My trekkie. Ons laaste aan. Wat sê? Van kyk jou Blue Wat vir jou iets wat sê wine improves of ice wat hy improves. Yes, dankie hoor. Dankie hoor. Is jy al mee? Oh, yesie, dankie. Wat vir jou Blue Lagoon? Op ons laaste aand. Ja. Dankie. Eerste keer dat ek hierdie drink gemaak het, ek hoef dit okay. Dank is vir die drink. Ek het geproef vir die aand. Dit lyk goed dan. Ek weet wat dit is. Ja. Ja, mooi. Dis 'n game speel. Okay, maar julle gaan die game speel terwyl ek gaan klaar maak vir ons voorgereg. Okay. So die game gaan werk is julle gaan elkeen vir my 'n varkie teken. Okay. Daar's geen moets en moenies hoe die varkie moet lyk nie, maar na die tyd gaan jou varkie vir jou presies ietsie sê. O, dit klink lekker. So ons kom maar deur stap.